SV de Waal. Om die hoekie, Robert Hearn. 115 kg stoomroller. Nou slotmaat Koetser. De Waal wat rondkyk. Goeie lakwerk in die middelveld van Gelen. Betrokke Muketsani. Pragtige lyn. Kieran Reid wat baljaar. SV de Waal. Eerste punte Norris. Word wakker Mona, sê Norris vir hulle vroeg in hierdie kragmeting. Is daar 'n speler daar agter die pale van Monas? As Muketsani die twee byvoeg wat vir nou wil een kant toe gaan roep en sê Muketsani wat kop ingesteek het daar by die afbreekpunte. Fantasties. Jaden Nel. Kian Lawrence met skitterverdediging van Deventer. So 4 meter van die doellyn. Raak! Eerste kans vir Monas binne die kwartgebied. Geduld, die wagwoord. Daar word daar opgepik deur Mube. Sian Mube. En is Norris se kant om in die slaap gevang te word. Sê ek sal vir jou aandui wanneer jy 20 sekondes oor het. Verspot maklik vir Jaden Viljoen. Lyk so. Curry. Pas op die veld verskyn. Meer is net 'n bruikbare plaasvervanger. Goeie lakwerk. Nou, liewe toe. Die Noord-Heuwel Blues hier om te speel vanmiddag. Armand van Eck en Anko van Gelen wat daar kragte meet. Nel. Stefan Botha, ouder gewoonte, rotsvas op verdediging. Goeie aangee. Ian van der Merwe wat oorbars. En dis wat Norris nou benodig. Wat het jy weer? Muketsani. Goeie posisionele spel deur Jaden Viljoen. Hier kom een van haar skepskop pogings. Hoe minder ons daarvan sê, hoe beter. Maar ons het gesien hy het vroeër van die jaar in Bloemfontein. Wat stadig na die lynstand toe beweeg. Hoë tempo wat hierdie halfeindstryd in gespeel word. Genis. Spasie vir Roan Genis, Suid-Afrikaanse onder 18 ster. Roan Genis en Kieran Reid, weer 'n hoë duikslag. Maar is Monas wat oorbaars. Meneer Koetser mag dalk hier met Kieran Reid gesels. Met die vervyfskop. Trippel, tref vir die regtervoet. Die punteverskil 12. Weer aangeslaan. Af van die afskop. Nee, sê meneer Koetser. Agtertoe. Advantage, dangerous tackle. Strafskop voordeel vir Norris. Hulle wil terugslaan, Lawrence. Coming back, dangerous tackle. Probeer haar die hoendervlekkie aangee. Muketsani maak geen fout nie, is 3 punte vir Norris. Is hierdie een van hulle. Viljoen. Agter die rug van Monareng. Van Kolwer. Hou die verdedigers aan die raai, ry Nathan van Kolwer. Dan word aangeslaan, onnodig. Onnodig. Hulle kon balbesit behou het by die afbreekpunt. Sit! Goeie vaste skram. Muketsani, Reid in die middel van die veld, Tristan Elmond. Weer is weer De Waal in die doellyn. Hierdie senterpaar is aan die kook. Muketsani wat omdraai en terugdraf soos 'n loskakel wat oorgeskop het. Borsie uit. Van Eck wat inneem van die afskop is hierdie. Ek kyk weer van verlede jaar Armand van Eck, steekskoppie. Van Eck en Noubel. David en Goliath. Is Goliath se manskappe wat kry. Hier is 'n geleentheid vir Norris om die voortou te neem. Helmand kry weg na Reid onder die pale. Krugersdorp op hierdie oomblik ligblou. Norrisblou. 10 seconds. Hierdie Moketsane wat die punte byvoeg. Vir uitstekende 5 punte. Off the boot. En as agter toe verloor van die afskop. En is dan Monas wat uiteindelik in die hande kry deur kaptein Reyno van der Westhuizen Noble. Morney Noble, wat 'n brekslaan! Morney Noble. Sake weer gelyk. Individuele briljantheid deur die ervare Morney Noble. Draai maar om, Jaden Viljoen, dis nog 2 punte vir jou. En nog 2 punte vir die Witbulle. 26-24. En twee verdedigers om hom grond toe te bring. Tristan Helmand, een van hulle. Nonas met bal No, hands out. binne die kwartgebied. Use it. 'n Rustyd wat vinnig nader kom. Dan word aangeslaan, nee, op die grond gespeel. Jaden Viljoen maak geen fout nie. Hy voeg 3 punte by. Van Gelen, maar die bal vertraag daar by die afbreekpunt. Reeds in sy doel geslaag. Dan word hy aangeslaan daar deur De Waal. Nee, sê meneer Koetser, hy is tevrede. Botha weer, die bal word daar deur Koerie uit sy hande gepluk en hier's manne oor. Hier's Perre nou vir Norris van Kolwer. Reynathan van Kolwer, soos 'n warm mes deur botter. Binne, buite, by sy kuite. Hy is toe volstruis. Somkeer besit gewees. Nathan van Kolwer skryf die naam neer, 'n graad 11 leerder wat nog diep spore gaan trap. Langeveld wat inneem. Speel Barso, Logan Langeveld Tackle. Kry sy knie op die grond. Plaasvervanger Johan Thompson op die veld. Monareng. Blessing Monareng. Norris is uit op hulle voete. Steeds Blessing Monareng en Tidi Moketsane. Monareng vir die hoekie. Sy hoë duikslag. Dit maak nie saak nie. Norris is moeg hier op die ras van Rooyen. Hierdie man was ook Jaden Viljoen. Knap soos 'n geweerskoot. En die vla wat omhoog skiet. Speel ouer gewoonte 'n reuse wedstryd. Moketsane doen goed om raak te vat. Reed maak reguit. Kry ondersteuning van Helmand. No, 14. Moketsane. Just hang on, guys. Die spoedsmit. Verseker Noordvaal beker in 2026 lewer briljante rugby op. Goeie lakwerk. Baie goeie lakwerk. Strafskop Monas. Holding on. Norris vra baie vrae vir Jaden Viljoen. Nie op die ras van Rooyen nie. Tref goed. Meer as genoeg afstand. Skop soos 'n donkie. Jaden Viljoen. Robert Hearn daar in die middel van die lyn staan. Dan word hy agterraak gevat deur Lawrence. Die rolmaalbeweging word van stapel gestuur. Het die Blues se voorspelers genoeg boema en genoeg brandstof in die tank. Hulle werk hard en nou die momentum. Word hy dan afgetrek? Net kort. Goeie verdediging deur die Monas pak. De Waal wat van plan verander. Lawrence. Steeds kort. Die oppik en dryf. Briljante verdediging en dan word die drie gedruk. Liggaamposisie. Perfek as hy oorduik. Tidi Moketsane wat die 2 punte byvoeg. Koetser. Lawrence. 16 minute wat oorbly in hierdie halfeindstryd. Option. Line Is out nie na scrum. wense. Sit. Goeie platform. Viljoen. Curry. Genis. Van Kolber, hier Sperre, Logan Langeveld met spasie. Dis Langeveld in die doellyn. 1 op 1. Goeie duikslag. Kry weg. En soos elke goeie skinskakel is dit Thompson wat opvolg aan die binnekant. Skitterend. Jaden Viljoen. Nooit teruggeval nie. Prins Agu. Goeie aangee na Kian Lawrence. Stamp haar man uit die pad. Short, no, leave it in. Janko Roos of Thompson. Johan Thompson met desperate verdediging. He's part of the ruck. Can't play it there. Toe of buite toe afgetrap het daar en hy sou voor die doellyn gewees het. Rolmaal beweging wat skil Own na man, regs. own man, no, leave it. Dis hulle self wat grond toe is. Botes wat wag en kry. Botes wat oorbars. Muketsane wat 2 punte byvoeg. Fantastiese stelskopwerk in hierdie kragmeting. Hy ondersteun vir Kian Lawrence. In die rolmaalbeweging. Alright, En die use bal it wat once, you're going agtertoe backwards. aangegee word. Gebruik dit een keer. Alright. Agtertoe nou. Use it now, you're moving Momentum. sideways, use it. Hulle moet gebruik. Prins Agu word aan die hande gekry deur Sean Playing Mowe. advantage, number 6 playing the 9. Number 6 playing the 9. Die dissipline van Monas wat begin lol hier. Wat reeds een ontvang het. Botes. Agu. Doen diens as skrimskakel op hierdie stadium. Prins Agu. Moketsane, Tidi Moketsane. Punte vir Norris. Om die punteverskil te laat krimp na 8. Gaan hy inkrul? Ja, van die regter reg op paal af. Hulle kort balbesit de Norris. Goeie lynstandspel vir Monas. Cameron Curry. Tackle and release. Viljoen wat die karaat vat en Moketsane wat vorentoe skop. Ons hou resies. Moketsane en Van Kolwer. Hier kom 'n straf 3. Hier kom 'n straf 3. 15. En 'n geel kaart vir Van Here we go, 15. Kolwer. Viljoen lang aangee. Fourie ook op die veld. Langeveld wat vir homself losruk. 'n Strafskop sal ook doen vir Monas. Viljoen, 'n man op die naad van sy rug. Lang aangee, Roan Genis. Fantastiese duikslag. Maar die bal steeds binne die speelveld. Van Deventer. Matthew van Deventer. Tref met die regtervoet. Blaas skiet omhoog. Jaden Viljoen het ys in sy hare. Noordvaal Cup lewer in beide halfeindstryde baie drama op. En is die Hoete wat gehoor kan word. In Pretoria is daar 'n skok der skokke met Waterkloof wat Garsfontein klop met 27-26. In Krugersdorp is die konings monument in 'n vertoning van aanvallende rugby soos nog min gesien op die ras van Rooyen. Dis die verskil tussen hierdie twee bulspanne, 8 punte. Jaden Viljoen, die argitek van hierdie oorwinning vir Monas. As ek het gesien het.